Ons is in stress, man. Hulle sê jy moet klap en kom in minder stress. Kom, ek skop hom, ek skop hom. Loop. Loop. So 50 rondjies. Ry en ry. En stop en hoeter. Dan met daai poep, nee, gaan niemand skrik maak nie. Kom te skyk. Die pies, die blerrie skoene, julle kom hier. Hou dit. Ek moet nie aan my slaan nie, ek het 'n hartprobleem, man. Sels het. Die man val my aan, so. Hy stam my in, begin op my steen. Wat maak jy? Links. Kom net een sak, nou druk jylle dit in. Jylle moet meer sakjes vat, nou is jylle stingy. Maar jy moet my sikkel nie! So kom my vrou gaan die hart aan tal. Dankie, meneer. Dankie. Ek het jou uitgevang. Oh, God, I'm from Baba Baha.